Welkom by ons tutoriaal oor die returnstelling in SQL-gestoorde prosedures. In hierdie sessie gaan ons kyk hoe die returnstelling werk, hoekom dit belangrik is en hoe jy dit kan gebruik om sukses of mislukking aan te dui wanneer prosedures uitgevoer word. Kom ons duik in. Die returnstelling in 'n gestoorde prosedure gee altyd 'n heelgetalwaarde terug. 'n Terugkeerwaarde van 0 dui gewoonlik aan dat die prosedure suksesvol uitgevoer is. Nie 0 terugkeerwaarde soos 1 of 1 dui tipies op 'n fout of mislukking tydens uitvoering. Anders as uitsetparameters gee die terugkeerwaarde nie data terug nie, dit verskaf net die uitvoerstatus. Byvoorbeeld, in die check student count prosedure, as die studenttelling groter as 0 is, gee die prosedure 0 terug om sukses aan te dui, andersins gee dit 1 terug om mislukking aan te dui. Om die terugkeerwaarde te verkry, kan jy 'n heelgetal veranderlike verklaar, die prosedure uitvoer en dan die resultaat druk, wat F0 F1 sal vertoon. Dankie dat jy gekyk het. Om saam te vat, die returnstelling is 'n eenvoudige maar kragtige manier om 'n heelgetal statuskode terug te stuur na die aanroepende program, 0 vir sukses en nie 0 vir foute nie. Dit help om beheervloei en foutafhandeling in jou toepassings te verbeter. As jy dit nuttig gevind het, moenie vergeet om te like, te deel en in te teken vir nog SQL-wenke en handleidings nie. Sien jou volgende keer.